Vandag fokus Vars gedruk op twee van ons landse voorste scenariobeplanners, Clem Santer en Frans Cronje. Die twee kenners hou hul vingers op die pols van gebeure. In sy boeiende A Time Traveler's Guide to Our Next 10 Years, vra Frans Cronje, wat lê vir ons as land voor? Suid-Afrika is by 'n keerpunt. Gaan die middelklas oor 10 jaar nog in die voorstede braai of gaan ons Zimbabwe se voorbeeld volg? Volgens Frans Cronje kan klein veranderinge in ons politieke of ekonomiese omstandighede tot dramatiese verskuiwings lei. Cronje identifiseer die grootste drijfkrachten in die samenleving wat ons onmiddellike toekoms gaan bepaal. Op grond daarvan ontwikkel hy 4 scenario's vir die land, wat hy onderskeidelik die noupad, die breepad, die tolpad en die klipperige pad noem. A Time Traveler's Guide to Our Next 10 Years.